Goeiemiddag en baie welkom by vanmiddags uitsending van ons midweek oordenking. Ons staan vanmiddag stil, een bietjie by Psalm 121. 'N Pelgrimslied. Ek kyk op na die berge, waar vandaan sal daar vir my hulp kom? My hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. Hy sal nie toelaat dat jy struikel nie, hy wat jou beskerm slaap nooit nie. Waarlik, die beskermer van Israel sluimer nie in nie en hy slaap nie. Die Here beskerm jou, die Here bewaar jou van alle gevare. Bedag sal die son jou nie steek nie, en s'nachts sal die maan jou nie kwaad doen nie. Die Here sal jou beskerm teen alle gevaar, jou lewe sal hy beskerm, hy sal jou beskerm waar jy ook gaan, nou en vir altyd. Hierdie psalm begin met verklaring van waar vandaan dit kom. Dit is 'n pelgrimslied. Een lied wat gesing word deur die Israeliete as hulle opgetrek het om by Jerusalem te gaan aanbid. Een lied wat gesing is op hulle reispad, wat verklap word wanneer die psalmdigter sê, anders as die reisiger sluimer die Here nie in nie, wanneer die reisiger gaan slaap, is die Here wakker en nugter. Die Here beskerm jou, die Here bewaar jou van alle gevare, bedag sal die son jou nie steek nie, s'nachts sal die maan jou nie kwaad doen nie. Alles terminologie wat eintlik maar gekoppel word aan hierdie reise wat aangepak word. Maar die besonderige stuk van hierdie psalm is juist hier heel aan die begin, waar die reisiger eintlik hierdie reis al begin het en op 'n plek gekom het waar hy dan sê, maar ek kyk op na hierdie berge, hierdie wat voor my lê. Hoe gaan ek daar deurkom? Hoe gaan ek daar oorkom? Hoe gaan ek daar verbykom? Want aan die ander kant lê Jerusalem. Maar hier voor my lê hierdie berg. 'N onheilspellende berg, 'n berg vol rowers en moordenaars en allerlei tipe gevaar en dis iets wat angs wek by my. Hoe gaan ek hier verbykom? En wanneer die psalmdigter dan antwoord, my hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het, is dit 'n getuienis van die grootheid en die almag van God, dat God alles omvat, dat hy oor alles en by alles en in, dat hy oralste is, alomteenwoordig, en dat hy almagtig is, en daarom is sy vertroue in die almagtige. Ja, want dit is dieselfde almagtige, as hy terugkyk as pelgrimsreisiger, as hy terugkyk op sy pad waar hy vandaan kom, en hy sien elke berg waaroor hy gegaan het, dan weet hy die Here het hom gedra daar. Die Here het hierdie pad saam met hom gestap. En soos wat die Here met hom was daar, soos die Here ook met hom hier. En so vir my en vir jou ook vandag, met ons bekommernisse oor die groot berg van die pandemie, wat vol onsekerheid is, klomp mense, deel allerhande soorte nuus, driekwart van het is onwaar, fop nuus. Jy wonder by jouself, maar wat lê vir ons voor? Wat is die waarheid? Wat is waar? Wat is seker? Wat waar en wat seker is, is dat my hulp kom van die Here wat hemel en aarde gemaak het. En soos wat hy my gedra het, alreeds, as ek terugkyk in my lewe, so dra hy my ook môre, so dra hy my ook vandag. Mag ons hierdie troos vashou en daarvan seker wees in hierdie tyd waar 'n mens dalk na die berge kyk en wonder, hoe gaan ons hier deurkom? Mag die Here ook ons elke een bystaan en verseker hiervan deur sy Gees. Kom ons bid saam. Almagtige God, hemelse Vader, ons dank U, Here, vir die voorreg om ook nog steeds op hierdie manier met mekaar te doen te hê, met mekaar gemeenskap te hê as gelowiges, om ook saam te kan bid, saam te kan bid vir ons land, saam te kan bid vir mekaar. Here, U weet, daar is soveel van ons lidmate wat op hierdie stadium worstel met gesondheid. Wil U die hand van bewaring en beskerming oor elke een hou, en as dit U wil is, wil U ook genesing skenk. Ons dank U, Here, vir U genade, so oneindig groot. Genade waarvan ons seker is, elke keer wanneer ons die uitdagings van die lewe in die gesig staar. Genade waarvan ons seker is, elke keer wanneer ons nog 'n berg oorgesteek het, aan die ander kant uitgekom het, omdat U die hand van bewaring en beskerming oor ons gehou het. Dank die Here dat ons ook kan weet dat hierdie paaie nie afwesigheid van gevaar waarborg nie. Dat dit nie beteken dat ons nie gaan siek word nie, dat dit nie gaan beteken dat ons nie gaan swaar kry nie, maar dat dit seker en vas is dat U in elke tree met ons daar is en dat U ons ook daardeur dra.
dat U alles tot ons best wil beskik. Wat die heerlijke troos en een fantastische reden om U naam te loof en te prijs. Ons maak U naam groot om Jesus Christus ontvang. Amen. Mooi dag verder vir elkeen van U. Tot ziens.